Vir die verleidende geeste. Hoe beson vir ons vriende is. En nou sit ek daar en ek dink so leerig terwyl die Here vir Moses 'n opdrag gee. En hy sê vir Moses, Moses, sy moet na Farao gaan. Met 'n belangrike boodskap. Ai, Heer Jesus. En hy sê vir Moses, Moses, wat jy moet vir Farao sê. Halleluja. Hy moet my volk moet jy laat trek. Ja, Jesus. Het wat so mooi is van hierdie God, hy is 'n man van baie woorde nie. Ja. En hy sê, Moses, sê maar net vir Farao. Ja. Ek is wat ek is. Ja. En hy dink so aan na jou terwyl Moses voor die volk so trek. Het hy Aaron gehad as sy partner. Het was 'n moeilike pad wat Moses moet geloop het. Ja, Jesus. Halleluja. En terwyl Moses en Aaron in die pad so loop, hoe jy vir hulle is. Ja. En die Here elke dag vir hulle gevoorsie. Baie dankie, Here. Daar was moeilik die tyd, my suster, om klere of enige kotstukke saam te vat nie. Ja. Want het moet vinnig beweeg het. Vinnig, ja. En terwyl hulle so beweeg deur moeilike woestyn, Ja. het hy voor elke dag gememoreer. En ek sê vir my Here, hulle is ook dankbaar wees vir dit wat ons het. Alles is 'n stukkie droog brood. Wees dankbaar. En as baie wat jy vermoë het. En terwyl Moses opgaan om die volk te gaan bid, om vir die Here te vra om hulle krag te kan gee, kom die volk na Aaron toe. Pas op hoe dit ons vriende is. Ai. Ai. En die volk kom na Aaron en sê, Aaron, Baie dankie, Here. kan ons maar net ding change? Kan ons maar 'n klein verandering gee? Maak. Ja. Pas op dat die boek vir die klein verandering kies. En terwyl Aaron instem vir die klein verandering kies, die pastoor, Halleluja. gaan die Here te kwaad raak. Ja, baie dankie, Here. En die Here stuur Moses weer af Ja. na die volk toe. Ah. Dankie vir die Here. En Moses sê, Aaron, Dankie. is dit wat die Here vir ons geleer het? Is dit die pad wat die Here wil hê ons moet stap? En Aaron kon sy hande in sy boesem sit en sê, Moses, vergewe vir my. Yes, hallelujah. En Moses sê, Aaron, ek doen my om vergifnis vra. Yes, Maar met jou oë na die berg toe sien. hallelujah. En hulle nageeld terwyl Moses hierdie volk so lei en Moses tot 'n sterwe kom. Ja. Sê die Here vir Joshua, Joshua my kind, Ja. jy weet Moses is nie meer daar nie. Daar is niemand anders wat jy kan vertrou nie. Jy moet hierdie volk verder vat. Ja, prys die naam van die Here. En Joshua sê, Here, maar ek dink jy kan dit maak nie. Ja. Maar by God is alles wonderlik. En die Here sê vir ons, Joshua my kind, moenie bekommerd wees nie. Is dat? Ek sal jou nooit begewe. Ek sal jou nooit sal ek doen. En hy sê vir Joshua, Joshua sê ek met Moses gewees het, sal ek met jou wees. Waar jy jou voet gaan neersit, daar sal ek met jou wees. En Joshua sê vir die Here, Here, maar as dit in U wil is, dan sal ek die volk lei. En terwyl die volk nou by mekaar kom, my suster, Dankie vir die Here. kom hulle na Joshua toe, want Joshua baie jong man was. Ja, prys die Here. En hulle sê vir Joshua, Joshua, Ja. en as hulle dit wil mooi maak, dan wil ons 'n mooi naampie. Ja. En hulle sê, o Jos, Ja. Amen. kan ons ook maar jou 'n dingetjie doen nie? Ja, prys die Here. Ek het volgende keer weer met hom praat met 'n sekere 'n Persoon wat die laaste boodskap gebring het. Was so vir hy was. Staan maar liever alleen. Ja, staan liever alleen. En terwyl hulle met Joshua so begin was, en vir Joshua sê, Joshua, kyk rondom jou. Ons is besig om uit te kan dink. En jou Joshua begin te instem. En hy gaan sê vir die volk, maar ek gaan eens met my vrou praat. Luister wat sy te sê. En dan word Joshua, hy kan sy vrou kan hy intimideer. En hy sê vir sy vrou, laat jy daar my vrou. En dan die volk het 'n goeie ding in haar hande. En sy vrou vra my man, wat is dit wat die volk wil hê? Ja, prys die Here, wat is dit, ja? En hy sê vir sy vrou, die volk wil dit hê. Ja, liewe Jesus. Die volk wil daai. Ja, liewe Jesus. Amen. En hy sê, as ek rondom my kyk, sien ek het weet waarvan die volk praat. En die volk sê van Joshua, is het dit wat die liewe Jesus, wat die Here wil hê. En die volk, en sy vroeg is van Joshua, die pad waar langs die Here met ons beweeg het. Toe daar niks was nie, het die Here voorsien. Halleluja! Dit is die moeilijke omstandighede wat gaan het, het die Here voorsien. Hoekom moet ons dan nou die Here afval? En dan dink so Pastor Bola, hulle gaan kom. Hulle gaan 'n mooi woordjies aan nou toe kom as jou bonds. Wat dink jy? En dan moet jy opstaan sê vir die volk, dan moet ek met die God ook alleen staan. Dan moet ek ook morgen alleen staan. Van hierdie trein, ga jy nie op en af nie.